Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Um ek kyk hierjous saam met ons by SSL, Sabbatskoolles. En ons is hierdie kwartaal besig om te kyk die 4de kwartaal van 2024 na temas vanuit die evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 4. En les 4 se tema is getuies van Christus as die Messias vir 19 tot 25 Oktober. Nou vir vandag se les. Woensdag 23 Oktober is Filippus en Nathanael. Hierdie week se geheteksvers is Johannes 3 vers 3. Dit lees: Jesus antwoord en sê vir hom: waar, "Vir waarvoor waar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Dis Johannes 3 vers 3. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om hierdie lesie met ander te deel. Here baie dankie vir die pragtige waarhede wat ons hierin vind en mag u dit asseblief op ons harte skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Al weer welkom. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir ons Sabbatskoolles bespreking hiersoop SSL. Daar is natuurlik ander platforms ook, eh, op YouTube spesifiek, eh, onder andere die homebase se bespreking van die Sabbat skoolles. Ehm um, ek sal die skakel hieronder sit. En dan is daar ook 'n uh, insig, insight waar die les in Afrikaans en ook in Engels daar uh, gegee word. Gaan kyk gerus daarna ook en ondersteun hierdie Afrikaanse uh, programme asseblief. Ehm um, ons is nie so gewild soos die Engelse programme wat al daai honderde en duisende likes kry en kykekry nie. So ondersteun asseblief hierdie programme ook dit help ons geweldig baie. Ook as hierdie duis op knopie druk, al doen nie net dit, beteken dit reeds baie want dan gaan die program aan meer mense bekend gestel word. Kom ons gaan nou vandag se les toe. Ons is by Woensdag 23 Oktober. Filippus en Nataneel. In die les vra ons om kyk na Johannes 1 vers 43 tot 46. Dit lees. En hy het hom na Jesus gelei. Toe kyk Jesus hom aan en sê: Jy is Simon die seun van Jona. Hy sal genoem word Sefas wat as vertaal word Petrus. Die volgende dag wou Jesus na Galilea vertrek. En hy het Filippus gekry en hom gesê: "Volg my." En Filippus was van Betsaida uit die stad van Andreas en Petrus. Filippus het Natanael gekry en hom gesê: "Ons het hom gevind van wie Moses in die wet en ook die profete geskryf het. Jesus die seun van Josef van Nasaret Nou Akset vers 47 hi by. En Nathanael sê vir hom: "Kan daar uit Nasaret iets goeds wees?" Filippus antwoord hom: "Kom, kyk." Nou is interessant wat ons oplet dat Johannes die Doper verwys na Jesus as die lam van God. Andreas wat ehm um, Jesus aan eh uh, Petrus of Petrus aan Jesus voorstel, ehm um, getuig dan aan Petrus dat ons het die Messias gevind. Maar Filippus sê ons het hom gevind van wie Moses in die Wet en ook die Profete skrywe en dan voeg hy by dat Jesus van Nasaret is. Nou Natanoel is 'n uh, Filippus se vriend. Het 'n baie vinnige reaksie. Wat Nasaret? Kan daar enigsins iets goeds uit Nasaret uitkom? Maar Natanoel gaan nie net op wat Filippus sê nie. Want Filippus het hom genooi en gesê Kom vind self uit. Hy het doodenvader gesê, "Kom kyk." En Nataneel het gegaan en hy het gesien. Kom ons lees Johannes 1 weer van vers 47 af int tot by vers 51. En Nataneel sê vir hom, "Kan daar uit Nasaret iets goeds wees?" Filippus antwoord hom, "Kom kyk." Daarop sien Jesus Nataneel na hom toe kom en sê van hom, Hier is ware Israeliet in wie daar geen bedrog is nie. Nataneel sê vir hom: "Van waar ken u my?" Jesus antwoord en sê vir hom: "Voorat Filippus jou geroep het, toe jy onder die vijeboom was, het ek jou gesien." Nataneel antwoord en sê vir hom: "Rabbi, u is die seun van God. U is die koning van Israel." Jesus antwoord en sê vir hom: "Glo jy omdat ek vir jou gesê het Ek het jou onder die vyeboom gesien. Jy sal groter dinge sien as dit. So Natanael het self gaan kyk. Hy kyk dit wat die invloed was van hierdie vreesker wat hy met Filippus gehad het. Hy was eers vooroordeel teenoor hierdie klein dorpie Nasaret. Maar omdat hy self gaan kyk het, het sy hele lewe verander. Jesus sê van hom dat hy 'n ware is lief is, geen bedrog nie en hy's verbaas. Wie is hierdie man? Ek ken hom nie. Hy ken my nie. Maar tog wat Jesus dan sê dat Jesus hom onder die vijeboom gesien het. Daardie kort verklaring het Nataneel oortuig. Nou wat presies daar gebeur het, is vir ons geopenbaar nie. En ek glo die God sal dit aan ons openbaar in die nuwe hemel en die nuwe aarde. Maar dit kan wees dat Natanael besig was om te bid en hy diep binne sy hart 'n gesprek met God gehad het. Moontlik iets oor God sien U my. Weet U van my. En daardie woorde ek het jou gesien onder die vijeboom. Dit klink vir ons soos 'n klein openbaring. Maar vir hom was dit 'n groot genoeg openbaring om hierdie groot getuienis van geloof te te, te, te uiter: "Rabbi, U is die seun van God. U is die koning van Israel." En dit het hom oorreed. Dit het hom laat besef, "Wow. Hy moet van God afkom want net God kon dit geweet het." Weet van daai oomblik tussen my en God. Pragtige lesie vandag. Daar's geen vraag aan die einde van die dag nie, maar gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder asseblief. Ons hoor van u en weer eens baie dankie vir elkeen wat die duimpie knopie druk en hierdie deel ook met ander. Asseblief bid vir ons. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie pragtige les. En Here, ons wil ook vra asseblief. Here, openbaar Uself aan ons dat ons weet U sien ons raak. Dat U is met ons. Versterk asseblief weerop net ons geloof en verseker ons van U naby het. Vader, ons bid dit nie omdat ons dit ooit kan verdien nie, maar ekel en leen uit genade in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam ingeskakel het. Kom keur asseblief môre weer, tot volgende keer. God se seën.